So vanoggend gesels ons 'n bietjie plaaslike films en as jy Leon de Villiers se bekroonde boek Die Prou uit 1997 kan onthou, sal jy beslis bekend wees met hierdie surf story wat nou verfilm word en soos die boek baie opgewondenheid skep. Nou die film se regisseur en akteurs kuier vanoggend saam met ons en hulle vertel ons 'n bietjie meer oor hoe die story na die skerm gebring word. Maar vereers hier is 'n bietjie van 'n vinnige kyk hier na Die Prou. Ons verneem met leegwese van Turkie Lawrence wat die vakansie oorlede is. Dit is 'n groot skok vir ons almal. Mense hanteer verlies op verskillende maniere. Almal rou anders. Do you really think Tian's gonna see as anything more than his dead best friend's twin sister? Uiteindelik maak jy tog jou eie skuwe. Ek wil hê jy moet proewe toe gaan. Dis 'n stap. En dit is Die Prou. Lyk na 'n ongelooflike film en ons kyk eens 'n bietjie saam met die regisseur Andrei Vels vanoggend en ook saam met van die akteurs en aktrisse Reine Swart, Edwin en Benny. Lekker om saam met julle kan kuier. Welkom by Expresso. Dankie. So Andrei, ons is baie opgewonde natuurlik. Ek is so bly ons kan daaroor gesels. 'N Plaaslike film. Dit lyk ongelooflik goed. Wat was jou inspirasie om hierdie film na die silverskerm te bring? Ek dink die eerste keer toe ek die draaiboek gelees het, die ding wat vir my regtig deurslaggewend was, is dat iemand wat verdrink het om daai storie te vertel, is 'n baie moeilike ding want ek het besef almal hanteer verlies op 'n eie manier. En toe ek dit lees, toe gaan ek wil dit op my manier vertel hoe Tian dit ervaar het. En daar's baie min stories daar buite wat regtig so diep ingaan om dit te wys. En toe ek dit sien, toe weet ek dis 'n storie wat ek graag wil vertel en vir die mense te wys. Sorry, dit is wat Tian deurgaan en dis nie noodwendig hoe jy daardeur gaan nie, maar jy moet respekteer hoe Tian deur dit gaan en dan sal jy empatie en simpatie met hom hê. Presies. Ek is maar weet Edwin, jy vertolk die rol van Tian. Jou vriend sterf, jy hou op branderplankery. Dis 'n redelike swaar rol om te vertolk. Hoe het jy hierdie rol benader en ook so 'n bietjie voorberei vir? Wel, ek meen dit is, as jy sê, dit is 'n baie swaar ding en ek persoonlik het nog nie, jy weet, my beste vriend verloor nie. So my grootste, kan ek sê, aantrekkingskrag en hoe om dit te approach was om regtig te gaan om te sê daar's so baie mense wat deur dit gaan wat hulle beste vriend verloor of net ewen spesiaals in jou lewe. En as ek justice kon doen aan enige iemand wat deur dit gaan en regtig so diep probeer ingaan om regtig, jy weet, daai gevoelens te probeer ervaar en vir mense wat na dit kyk en sê, "Jesus, ek het, jy weet, ek verstaan regtig waartoe hy gaan. Dit is nie so maklik nie. Almal is baie maklik om vir jou te sê, "Hoorie, nee, maar jy moet dit nie so hanteer nie. Jy moet dit doen en daar's stappe jy moet doen en dit is nie so maklik nie." So dit was maar om, jy weet, te gaan navors oor mense wat deur dit gegaan het om, jy weet, uit te vind, jy weet, hoe was dit en hoe het mense vir hulle gesê wat om te doen en wat het hulle gedoen omtrent dit? Wel, net om na die logprente kyk, ek meen dit lyk of jy jouself baie goed van jou taak gekwyt het. Vertel ons 'n bietjie, dit is 'n surf story. Surf jou ouens. Is jy 'n surfer? Nou surf ons. Nou surf jy. Well, ek sal dit nie surf noem nie. Hulle het regtig baie rondom ons gesny. So wat sal jy doen? Water gegaan. Daar was baie gepaddel. Nee, ons kon glad nie surf nie. Daar's ons 'n verleemerits, hy's nou nie volgende in die Marie. Hy kon surf voor die tyd, maar die res van ons was vir 'n maand voor die tyd gestuur, bietjie meer as 'n maand, om vir die hele maand te gaan surf training kry sodat ons so baie van 'n crash course gewees en ek dink op die einde van die dag het ons redelik vir 'n maand dat ons kon surf net geleer het om te surf kon ons op die einde van die dag lekker golwe staan. Ek weet nie golwe staan, maar ek dink dit is lekker. Jy het iets nuuts geleer in die proses. Yeah. Benny, vertel ons 'n bietjie meer van jou rol. Hoe pas jy in die storie in? Ek speel sy nuwe vriend wat nie doodgaan nie. Al jy is ons almal gaan dood, maar nie in hierdie film nie. Ek kom in die derde kwartaal kom ek in die film en dan word ek sy nuwe beste pel. En ek help hom in die water in. Weer te leer surf en hy terug op die brandende. Yes, hy leer my surf en hy leer vir Ewan wat Reine speel. Of Reine wat Ewan speel surf. So 'n bietjie confusing daar. Reine, soos hulle sê, the rose amongst the thorns. Jodel, vertel ons 'n bietjie van jou rol, jou ervarings om hierdie film tot die silverskerm te bring. Ja, dit was nou my eerste soos groot rol in 'n vollengte film. Ja. Dit was net ongelooflik. Ek meen, wie word betaal om te leer surf en daai tipe ding? So dit was regtig lekker en Edwin is ongelooflik goed. So ek het baie by hom geleer, baie by hom gesteel. Hy dink dit is stom. En Andrei is net so 'n goeie regisseur. Benny is alright. So ja, dit was 'n verskriklike lekker ervaring. Dit was 'n lekker groep mense. Ek dink dit is ook belangrik om 'n goeie span te wees, jy weet dit om 'n goeie produk te maak. Ja. Ek is seker daarvan dit was baie uitdagend geweest om te dink, jy weet nie net dit is 'n redelike swaar rol vir jou Edwin om te vertolk nie, maar ook om te dink, ek meen, weet ons kan nie surf nie, ons weet niks daarvan nie, maar nou moet ons ewe skielik leer en dit ons moet dit
ons moet laat dit laat lyk asof ons dit kan doen. Ja, verlang doen. Ek dink dit ja, dit was lekker want jy kon 'n karakter opbou op iets heeltemal niets wat jy nog nooit gedoen het nie. So jy gaan mannerismes hê en goeders in die water wat jy nog nooit gehad het nie. Ja, jy gaan 'n tipe van ander approach hê daarna. En ek dink wat vir ons ongelooflik baie gehelp het was om almal saam te gebly het vir ek meen 2 weke of 'n week voordat ons begin skiet het en vir die vollengte daarna. Het ons almal saam gebly in 'n huisie en so aan en ek dink dit het baie gehelp vir die film self. Maar nie vir vriendskap en kyk. Ja, ek en Ben sukkel bietjie. As ons probeer mekaar so min as moontlik nou sien want dit was rof om 7 weke saam met hierdie ou. Ek kan dink daar's bietjie ietsie af tussen julle twee. Ja, shame. Baie dankie dat julle sal gekeer het vanoggend, hè. Kan nie wag om dit te sien nie want die film, die Pro, dit begin môre draai. Gaan kyk dit gerus en ondersteun ons plaaslike filmbedryf.